van die land. Ons kan ons het net aan die geliefde kinders van die Here. Prys sy wonderlike naam, dis weer eens vanaand vir my 'n wonderlike eer en 'n wonderlike voorreg om u almal teenwoordig te groet in die mooi en in die onfeilbare naam van ons verlosser en zaligmaker Jesus Christus. Al ons pastore vanaand teenwoordig, ouderlinge, evangeliste, die diakens, die broers en die susters. Ons groet in die geseënde naam van Jesus van Nazareth, die naam wat hel en dood oorwin het en wat vanaand nog by magte is om 'n sondaar se lewe te kan verander. Prys die naam van die Here, wees gegroet al die jong mense, die kindertjies in die geseënde naam van Jesus van Nazareth. Prys sy wonderlike naam, nou dis 'n wonderlike voorreg om weer eens vanaand die woord van die Here in ons midde te hê. Die woord van die Here wat Johannes skryf, in die begin was dit die woord. Die woord was by God. Dieselfde woord het vlees geword en onder ons kom woon. En ons is vanaand weer eens bevoorreg om in die midde van hierdie woord te kan vergader. Prys sy wonderlike naam, nou dierbare kinders van die Here, u wat die verkeerde boodskap gekry en die regte boodskap is. Ons verwag die apostel wat vir ons sal bedien teen Woensdag in Kenner. Hy kan dalk vroeër sy verskyning maak, maar ons se afspraak is vir Woensdag. So ons sal u nou nog vir die 2-3 aan het teleurstel. U wat die woord uit ons mond uit wil hoor. Maar die gesalfde van die Here is op pad. Hy sal u kom bedien met die onfeilbare woord van die Here. Prys sy wonderlike naam, nou vir my is dit 'n blye dag, sê die lied, toe ek dan nou weer gebore is. Prys sy wonderlike naam, dis 'n blye dag gewees, toe die Here vir my kan sien om my lewe te verander. Dit was 'n blye dag, sê die lied, toe Jesus my van sonde was. En ek is weer eens vanaand hier om die woord van die Here aan u voor te hou. Prys sy wonderlike naam, nou die Bybel sê, wanneer jy na opsieners aan verlang. Prys die Here. 'n man van een vrou moenie uit 2 monde uitpraat nie. Moet die sorg van sy huis kan dra, sodat hy ook die sorg vir God se huis kan dra. Paulus sê vir Timoteus, hy moenie 'n nuweling wees nie. Prys die naam van die Here. Nou ek verlang nou na opsieners aan. En ek vertrou die Here, ek is nie 'n nuweling nie. Ek gewaar hierdie week wat verby is, die mense is vol praat. Hoe kan hy nou so 'n ding word en so 'n ding? Prys die Here, maar ek is bly ek word so 'n ding. Want die woord van die Here sê, ek moenie 'n nuweling wees nie. Ek moenie aan sterk drank verslaaf wees nie. 'n man van een vrou. Prys die Here. 2010, toe is hier 'n vreemde verskynsel in Kenner. Kom hier 'n paar manne uit die Kaap en hulle kom maak hier 'n klomp mense by mekaar en hulle maak hier 'n kerk. En hierdie manne kom met 'n verskriklike dwaalleer, hulle begrawe die Bybel by die ingang van die dorpe en die manne maak kerk. En hy mense verval in 'n baie slegte gees. En 2010 toe is hulle ook in 'n tent soos die. Daai aand op hierdie oop grond waar Pastor Styles sy kerk nou staan. En daai aand toe kos het, die wat hom kan uitsit. Prys die Here, ek kom deur al die goed, so kan jy so 'n nuweling soos ander mense wat my nou nie ken nie. Prys die naam van die Here, ek het nog nooit posisie bewus geword nie. Ek is 2001 bekeer in die gevangenis. En hy sê 'n jaar later doop hulle ons en toe ek uitkom, ek wil nog my, ek wil nou nie deurstuur teen apostel gaan Woensdag aan bedien, ja. So Woensdag aan gaan ek my getuigskrif saambring wat ek by die gevangenis gekry het. Wat hulle gesê het, enige kerk kan my gebruik in die dienswerk van die Here. Dus ek op daai stadium 'n ouderling. So toe ek uit die gevangenis kom, dus ek 'n ouderling, toe kom dien ek as 'n broer. Toe word ek later 'n diaken. Toe word ek later 'n evangelis. Ek word nou gesalf as 'n apostel. Prys die Here, so ek het aangekom. Hoe sou die dan wat by mekaar maak, dieselfde manne
Wat nou sê ek is nog nie bekwam genoeg nie. As manne wat dongbroers word, gewees het te word hulle nou nie daar geself as leerarts. Dongbroers. Hy het 'n trekking rekord nie. Soos broer Waterboer wat 'n evangelis is vir jare en nou gaan hy opgetrek word as 'n pastoor. Dis 'n trekking rekord nie. Prys die Here. Ek wil vanaand die kinders van die Here bedien, die woord van die Here. Ek wil maar net vir julle sê wat is die doel van die tent. Dis hoekom ek so bly is. Ek kry Saterdag namiddag 6:00, dan kry ek olie op my kop wat sal afloop tot op die baard tot onder op die soel. Prys die Here. Ek praat verlede week met die apostel Woensdag toe sê ek nie sy horing vergeet nie. Toe hulle myself as 'n evangelis, toe word ek gesalf uit die 3-beenpot uit met kookolie. Nou ek het hom gesê hierdie keer moet hy tog sy horing saam. Ek wil nie weer uit die 3-beenpot uit gesalf is met die vet kookolie nie. Prys die Here. So vir my is dit 'n lieflike veld tog mense. Ek is so bly. Ek weet nie eens wat moet ek vir jou preek want ek is te bly. Ek het nou gedink net nou toe hy met die boodskap stuur toe dink ek miskien sal hy dan vanaand al hier is om te bedien. Maar ek vertrou die Here gaan hom veilig deurbring. Ek wil vanaand net so 'n gedeelte bring uit die woord van die Here uit Johannes hoofstuk 6. En ons gaan nie lang kerk hou nie mense, die lang kerk kom nog. Saterdag het ons seker tot 12:00 middernag en ons kan maar deernag gaan. Prys die Here, wil glad nie naast is na die olie op my hoof is wil ek glad nie slaap nie. So ons kan maar deernag gaan, deernag. Ek lees Johannes hoofstuk 6 'n paar verse waar Jesus sy verskyning aan sy disippels maak terwyl die vaart van die disippels vir hulle te veel word. Die gedagte sê Jesus het nog nie aan sy disippels op daardie stadium verskyn nie. Maar die disippels besluit hulle wil oorvaar na die ander kant. En nou sê Johannes 6 dat terwyl hulle uitvaar en daar 'n storm op die see losgebars. Die woord van die Here sê die storm het die reis vir hulle moeilik gemaak. Die reis het gevaarlik geword. So gevaarlik dat die disippels begin bang word. Van die wind, die weer, die water as teen hulle. En die reis word vir hulle gevaarlik. Maar wat my tref van hierdie gedeelte sê, middernag. Toe kom daar 'n man aan. Selfs die disippels, hulle gevaar. Hier is 'n gees op die water. As hy miskien 'n spook. Hulle kwam so gewonderd van die water, die wind, die weer, het angs aan hulle gewek. En terwyl van die angs kon hulle die Messias ook nie erken nie. Maar wat wonderlik is, die Bybel sê vir hulle moenie vrees nie man. Dit is ek. En hier is my gedagte vanaand. Die Bybel sê en die disippels was gewillig om hom in die skip in te laat. My gedagte vanaand is jy's angstig, jy's vreesbevange, jy's bang, maar as jy gewillig want Jesus in die tyd van jou lewe in te laat. As jy gewillig vanaand om Jesus in te laat. As jy gewillig Jesaja sê, as jy gewillig is en jy luister, dan sal jy die goeie van die land geniet. Alles gaan oor gewilligheid. As jy gewillig, my vriend, alles begin by elke man en elke vrou se gewilligheid. Die Bybel sê, hy wat vlug liefhet,
Jy het altyd volop. As die Bybel praat van vlei, dan dink ek is en daarom hoor jy, elke man, vrou kan vervlei. Maar dat is maar die voorhand sê nie. As jy gewillig is, sal jy volop hê. Jy sal leen en uitgee, terwille van jou vleit. Terwille van jou gewilligheid. Hy sê maar as jy lui is, sal jy gebrek het. En dat is ook jy sê, 'n lui man kan nie beloon word nie. 'n lui vrou kan nie beloon word nie, want die Bybel sê, wie vleit lief het. Wie vleit lief het, man. Nie wat lui is nie. Hy sê die luiaard steek sy hand uit, tot binne die skottel, maar hy kan hom nie terugbring na sy mond toe nie. En vanaand wil ek vir 'n jong man sê, as jy wil suksesvol word in die diens van die Here, word gewillig. Maar as jy nou al 'n dink nie het, jy sal nie ver kom nie. Dis net gewilligheid wat beloon word. Ja, die stryd was swaar vir die disippels. Die wind was ewig, maar terwille hulle gewilligheid. Die Bybel sê, toe ek Jesus gewilliglik in die skip inlaat, Here, ek prys U, toe verander die hele mense, dis 'n ander ding. Dit was nou wind, dit was nou water, dit was nou weer, maar net toe hulle gewillig is om Jesus in die skip te laat, die Bybel sê, toe is hulle sy reis voorspoedig. Die man het nie gebid nie. Die man het nie gevaas nie. Die manne was net gewillig. Een van my ouderlinge, ons dien uit saam. Hy bel my op 'n dag en hy lê vir my sy legkaart uit hoe vaas hy en hoe bid hy. Ek sê vir hom, broer, jy sal dood van die honger. Begin met jou gewilligheid. Gewilligheid maak dat die God van Abraham, Isak en Israel, die wind en die weer, net so. Daar is 'n woord gespreek of wat nie, net toe hulle gewillig is om hom in die skip in te laat. Daar vanaf, toe is die reis vir hulle voorspoedig. En vanaand wil ek vir 'n moedertjie sê, ja, jy is op daai stadium in jou lewe, dat jy bang word. Jy vrees vir môre en oormôre, maar we vanaand word gewillig om Jesus deel te maak van jou reis. Kry Jesus aan jou kant. Nie forsie, soos ek jou nou moet soebat vanaand. Ai, toch my jou kind. Wil jy nie die Here aanneem nie? Sien jy nie hoe gaan dit met jou nie? Kyk hoe lyk dit in die land. Weet jy, ek moet so praat, ek moet jou half, ek moet jou emosies, weet jy, ek moet jou in 'n hartseer lyf aan praat. Ek praat nie van dit nie, ek praat van jou eie gewilligheid vanaand, om die Here in jou skip in toe te laat. Jesaja sê, maar as jy wederstrewig is, en jy weier, dan sal jy deur die swaard geëet word. En vanaand, as jy in jou eie huis kyk, as jy in jou familie kyk, as jy in jou gemeenskap kyk, dan sien jy die tekens van 'n ongewillige man, wat nie wil luister as die Here met hom praat nie. En vanaand sê jy, Johannes sê, en die disippels was gewillig om Jesus in die skip in te neem.
verloon 'n mens. Jesus moes gewilliglik opstaan uit sy heerlikheid uit en sê, Vader, laat ek eerder gaan. Geen dwang was op hom nie. Gewilliglik moes hy sy lewe aflê. En vanaand is hy hier om vir jou te sê, as jy gewillig is en om my nooit vanaand sal jou lot verander. En dis waar belasting, dan sal jy wees soos een wat getrou word. As jy vanaand net gewillig kan word, my broer, my suster, as jy vanaand net gewilliglik Jesus Christus in jou boot innooi, gewilliglik, sonder dwang, gewilliglik mense. As jy gewillig is vanaand, en jy sal net luister, dan kan jy die goeie van die land geniet. Ek kom nou die dag by jou moeder, na vele gesoek en gesoebat, kom ek by haar uit. En toe ek daar instap het, dat jy gesig so aanskou, toe sien het is maar 'n wanhopige toestand. Die toestand is nie wat ek verwag het nie. En sy vra my die eerste woorde wat sy vra, hoekom as jy so ontrou, ek roep jou al so lang. En sy sê vir my hierdie woorde, ons is ontrou, maar God bly getrou. En ek bely so bietjie teen haar, my nalatigheid. En nou as klaar is met die gesprek, lê ek vir haar die hande op. En die God wat gesê het, as jy gewillig is, alles gaan daaroor mense wil gehelp wees. Moeders heil, maar moeders wil nie gewillig word, om God toe te laat, in te nooi, in die skep in. Mense soek die oplossing, maar hulle soek nie die oplossing. Mense wil net die antwoorde, maar hulle wil die antwoorder hê nie. Maar dankzij vir die disciples, ja, die wand is teen ons, die weer is teen ons, die water is teen ons, maar ons is gewillig. Wow, saam met ons in die skei in. Ons kan die wand nie verander nie, die weer nie verander nie, maar ons kan hom innooi, wat beheer het oor alles. Weet ek lees hierdie gedagte, ek probeer kyk waar jy die disciples begin bid, maar nergens lees ek dit raakie. Die manne word bang vir die oplosser, hulle sê as dit 'n spookie, is dit nie 'n gees wat hier aankom, soos mense vandag bang is vir hom wat die oplossing het. Hoe werk jou kop? Maar ek verstaan ook die disciples, die Bybel sê, omdat hy nog nie aan hulle verskyn het nie. Maar toe hy daai nag sy verskyning maak, jy kan jou nou aandink, kyk hoe kyk julle in die lig, julle dink die tent val nou om. Nou kan jy jou aandink, op massas water. Hoe moet 'n discipel voel? Massas water, kyk jy onder toe, daar sien jy water, kyk jy vorentoe, daar sien jy water, agtertoe, as water, boontoe, as 'n oneindige hemel. Hoe kan jy nie bang word nie? En jy ken nie eers die dieptes van hierdie massas water nie. Maar hier kom 'n man wat sê, moenie vrees nie, dit is ek. Moenie bang wees nie, dit is ek. Die Here julle God, dis ek. En al wat die manne sê, hulle sê dat sien ons eerder kans, dat jy wat die antwoord het, saam met ons sterwe. Kom saam met ons in die skei. As die
wandels neerslaan, dan slaat die wandels saam met jou neer. As die Vader ons verdryf, dan verdryf die Vader ons saam met jou. Maar ons nooi jou nou maar in, want ons kan nie meer nie. En vanavond wil ek vir iemand sê, nooi hom in. Nooi hom in. Al sou die water jou ook oorstroom, as jy hom aan jou kant het, weet jy, dan maak jy sy my so opgewonde, hy sê, dat kan waters jou nie oorstroom. Maar as die hel so vuur aangesteek, die vuur kan jou nie sproei nie, want jy het hom gewilliglik, want die hitte van die vuur kan uitblus, jy het hom aan jou kant. Ek stel hom vanavond aan die voor. Ek hoor die mense die tromdame, anders sê is jou. Ek hoor my jonger broertjie, die jongste een sê, hy is die groot ei. Ander een sê is Yeshua. En so noem jy hom tromdame, maar vir my is hy net die man wat die wind en die weer beheer. Ek hoor nie hoe die tromdame nie, wat belangrijk is, hy beheer wind en weer. Dit is wat vanavond vir my uitstaan, hoe al die tromgoed wat julle sê, hy beheer wind en hy beheer weer. Ek moet net gewillig wees om te sê, meester, ons is nou hier. Ons het nie vorentoe nie, ons het ook nie agtertoe nie. Jy maak ons ook nog bang, want hoe kom jy nou soos 'n spook? Maar nou dat jy ons gerus gestel het, kom in. Kom in. Jy het al baie van hom gehoor, my suster. Kan in jou kerk hoor jy van hom, maar ek bring hom vanavond na jou toe as hy, wat die wind en die weer beheer. Ek praat nie van hom in Johannes 3:16 nie. Ek praat van hom vanavond as die man wat die wind en die weer beheer. Ek bring hom vanavond na jou toe. Ek bring hom nie vanavond as die verkeerde vuur. Ek bring hom vanavond as die man wat wind en weer beheer. Ek wonder waar het Daniel van hom gehoor. Maar Daniel sê, o koning, ek verkies die leeuwkuil. Ek weet nie waar het Daniel van hom gehoor wat die slot van die bed van die leeuw het nie. Maar Daniel sê, ek verkies die leeuwkuil. Ek weet nie waar het die 3 manne van hom gehoor, van hom wat die vuur kan koud maak nie. Maar hulle sê, ons verkies die vuur oon, solang hy net daar saam met ons is. En daar is wat belangrijk is, wat die omstandighede ook al mag voordoen, hy moet net deel wees. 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 Hy bad en gaan sê maar nie. Hy sê, Vader, die beker is bitter, maar nie my wil nie. As jy deel is van die beker, dat drink ek op. Bitter, dat drink ek op. En vanavond wil ek jou nooi na hom toe, wat selfs die bitterbeker kan beheer. Die bitterbeker. As Jesus die kans gesien het, hy sê, Vader, dat drink ek die bitterbeker, sodat die deel is van die bitterbeker. En vanavond die moeder sê, jou stryd is nog nie verloor. Voor Jesus die eindvluit geblaas. Die stryd lyk verlore. Hy het ook vir die disciples so gelyk. Die stryd is verlore. Maar die Bybel sê, juist toe die stryd vir hulle verlore lyk, toe verskyn hy middernag. Middernag is die nag wat die mense sê, dan loop die tokolosies. Die mense vrees middernag. Maar Jesus het middernag uitgekies om aan sy disciples. En vanavond wil ek net vir 'n moedertjie sê, jy is miskien vanavond by jou middernag, maar hy is vanavond hier om in jou middernag
te verskyn. Halleluja. Al wat jy vanavond moet doen, Johannes 6 en sy disippels het hom gewillig Yes, Lord. ingenooi. Dankie, Here. Nooi jy vanaf Jesus gewilliglik in jou skyt in. Amen. En daarvanaf sal jy sien jou reis Halleluja. na die oorkant Dankie, Here. sal verbeter. Yes, Die Lord. Bybel sê onmiddellik het hulle oorgevaar en het aan die oorkant Here, prys U. beland. Maar Dankie, eers Here. moes hulle Jesus innooi. Yes. Hulle moes hom eers innooi. Hulle kan nie net daar met hom gesprek Yes, Lord. hê en hy moet nou sommer daar omdraai nie. Hy moet ingenooi. Yes. Hy sê dan met 'n moediging aan elke kind van die Here. Prys sy naam. Iemand wat Jesus nog nie ingenooi het nie. Ons wil hom vanaand aan jou voorstel. Halleluja. Nooi vanaand Jesus Amen. in jou lewe. Dankie, En dan sê Here. ons vanaand wat ons spreekwoordjie sê. Dit het ons spreekwoord vir baie mense geword. Neem die Here aan in jou lewe. Sal nooit meer dieselfde. Halleluja. Dit is nou maar net zo'n spreekwoord vir ander mense. Ai. Almal getuig. Koning. Neem die Here aan in jou lewe sal nooit meer dieselfde wees. Jesus. Dan kyk jy na dieselfde mense wat so getuig, sy lewe het nog nooit verander nie. Nou wil ons Halleluja. vanaand vir u uitnooi. Nie na daarheen toe. Wat nie adverteer ek nooit Yes. vir u na hom toe. Wat toe hy deel word van die reis. Yes. Toe lê die water op sy plek. Amen. Die wind gaan terug na sy plek. Koning. Want hy wat beheer het, Yes. oorgeneem. Amen. Nou mense wil hê dat die Here moet in sy lewe oorneem. En dit is hoekom jy so 'n stryd het in jou lewe. Want jy wil nie Halleluja. toelaat dat Jesus oorneem. Voorneem. Mense wil hom innooi, maar hulle wil hom nie laat oorneem. Amen. Dan praat ek met julle teks. Halleluja. Weet jy hoeveel mense is daar wat Jesus ingenooi het, maar wat hom in beheer geplaas het. Ai, ja. Hy stap ingenooi. Hy is ook maar net die deel van sy reis geselskap. Yes, Jesus, ja, is net ja, nie. net so. Maar hy het nog nie vir Jesus gesê, Prys die Here. neem my hier. Vat die stier. Ja. Jesus sit nog links by jou, jy's nog nie stier. Yes. Jesus moet nog vir jou die pad teken sit en lees van links af. In plaas van dat jy net vir hom sê, kom ek skuif nie. Ja. Dan neem jy my. Yes, Lord. Ek nooi jy vandag na hom toe. Yes, Lord. Hy wat by magte is om beheer te neem. Baie dankie, Here. Mag die Here vandag dat die gelowige help, dat jy Jesus nie net innooi nie, maar dat jy moet beheer sit. Yes, Lord Jesus. En dan lees ons nou die hoe noem jy die goede naam wat jy so glo. En dan glo ons nou die mense wat hulle leer, jy het ook teoloog. En dan glo nou die teoloog. Maar die teoloog sê dat kan nog nooit so wees. Ja, die mure van Jericho geval het nie. Ai. Daar bestaan nie so ding. Terwyl die woord van die Here sê, Ja. en die mure van Jericho. Amen. Yes. Die teoloog sê vir jou, omdat Jesus nie bestuur nie, en jy bestuur, sê die teoloog vir jou, 'n vrou kan mekaar kop nie. Want hulle sê die hare is die hoofbeteken. Nou almal wat so dat in leer is, mense wat omdat nie Jesus aangeneem. Ja. En dan nog geen beheer gesê. Jammer vir die slegte nuus. Halleluja. Het teoloog sê vir my toe, maar dan praat oor trou en herskei en hertrou. Toe sê hy vir my, lees hoe lank 'n man en 'n vrou met vrede uit mekaar het is, kan hy man en hy vrou maar eerlik trou. Ai. Want God het ons tot vrede gebring. Ai. Ek maak vanaand 'n aanmaning die ware kinders van die Here. Jy kan nie Jesus net innooi Halleluja. en hom nie laat oorneem. Jesus. Jy sal in die wind bly. Jy sal in die storm bly. Amen. Die storm sal jou vernietig. Yes. Die brandende koon wat 4 of 7 keer warmer gemaak het, hy sal jou skroei. Yes. Want jy nooi Jesus net in. Jy plaas hom nie in beheer. Koning. So ek nooi jou vanaand. Ek Halleluja. nooi jou vanaand. Nie baie dinge te doen nie. Jy sê net, Here, ek plaas U vanaand Amen. in beheer. Yes, Lord. Halleluja. As 'n moeilike ding mense, prys die Here om Jesus. Here in beheer te plaas. Maar al het jy nou so oud soos 50 is, hoe lyk iemand nou beheer? Ai. Jy is nou 50 jaar oud.
Al wat 30 jaar as jy gewoond en hoe slegte gewoontes. Hoe kan iemand nou oor nie? Koning. Soos 'n man wat 'n voorman op die plaas is, as die nuwe knegt oorvat, die ou was is dood. Dan aanvaar die voorman nie. Hier is 'n ander baas. Ai. Maar die werk al te lank vir die ou baas. Ja. Yes, hallelujah. Slegte gewoontes. Slegte gewoontes. Jesus. Ek stel vanaand Jesus voor as hom. Yes. Gewillig. Ons het keer glo is nie soos jy nou praat. Kom ons Hallelujah. saam met jou na Genesis kerk se jonger toe. Ek nooi die vanaand die barakkinders van die Here. Hallelujah. Tyd van speel het man geword. Dit is op 'n baie ernstiger noot as wat u gedink het. Jesus. Hallelujah. En vanaand uitnodig gemaak. Vroeger hierdie jaar, toe sien ons almal uit om miljonêers te word. Jesus. Grootste sonplaas in Afrika word gebou in Kenia. Almal het uitgesien om 'n miljonêr te word, selfs ek ook. Al het ek gesê, "Zal jy 'n company registreer?" Maar ek het hom ook uitgesien na 'n miljoen. Ja. Tot ons het 'n leerstelling. Amen. Al wat kinders nou nog huidiglik kry, as hy jong meisiekinders wat opgelê word. Hallelujah. En die gaste is. Koning. Niemand sê boek of papi, want ons is te heilig. Ons mag nie teen die goed preek nie. Maar ek sê vanaand vir die wat 'n meisiekind groot maak, 'n seunkind groot maak. Die tyd is baie ernstig Yes, Lord. as wat u gedink het. Dis hoekom ek vanaand 'n baie belangrike en ek wil dit beklemtoon. Ons moet Jesus in beheer sien. Yes, Lord. Ons moet Jesus in beheer. Amen. Ons kan hom nie net deel van die reisgeselskap maak nie. Yes. Ons moet hom in beheer. Yes, Lord. Een van my geleerde vriende het my amper aangeland toe ek vir hom sê, 'n mens kom so kort dat jy die vuur blaas en later is die hitte van die vuur geniet. Ai. En nou die dag toe moet jy na my toe kom en sê, "Man van die Here, jy het nogal waar gepraat. Dit is ons met niks gestaan." Praise yes, Lord. Vanmorgen die boodskap was ek, julle wat nog slaap, Ai. julle wat nog slaap, word nog wakker. Yes. Ons nooit op benadering van die Here. Word nog wakker. En wat nog slaap. Sodat die Here God ons vanavond kan baie krag gee en kan help. Ons is in 'n bose tyd en die duiwel by die tyd uit. Sodat nooit die vanavond die baie kinders gaan. Yes. Nooit Jesus vanavond gewilliglik in. Plaas hom in beheer. Mag die Here sy woord sien. Amen.